ons doen. Wauw. Nou is moving quick to the camera. Shit, jylle, iemand moet hulle gaan stop. Nee, jy kan niks nie, hulle sal jy kan nie nou. Dink jy die BMW werk nou saam met hulle, nee? Nee, ek dink hulle is op hulle eie. Is jy nie so makliks? Want weet jy wat, iemand is daar binnen met 'n gun. Probably. Hier kom Alta. Alta kan niks doen. Alta kan niks doen nie, maar Alta... Wow. Oh maat. Oh my word, Johan, kan hy niks iets doen nie. En dis kan nie. Oh, Alta, Told you that BMW was in on it, I think. Hieso kom die ook. Ag.